Wie is ons landse top rugbysterre regtig by die huis? Ek's Elma Smit en ek nooi jou om saam met my by ons landse voorste rugbyspelers te kom kuier. Jy is 'n verskriklike poet op Instagram. Ek stem saam. Dis die moderne Shakespeare. Vir wie bederf hulle die graagste? Dis vandag Lani se woordkosse. Ek doen dit soos hy dit wou. En hierdie ouens het altyd 'n spesiale invloed in my lewe. En wat kook hulle as hulle slag self agter die kospotte uithaal en wys? Ek het vandag bietjie 'n takpot vul wat ek wil maak. Kom ons vind uit by wie vind hulle hul grootste inspirasie. Mami is hier. Kom ons kuier saam buite die lyne. Absolute boebaas kok.